Powerhouse uit het hart van Kaapstad. Ons is een familie waar die Heilige Geest die woordigheid beleef. In vrye aanbidding en in totale oorgawe aan die volheid van wie hy is. Kom ons luister nou na Dr. François Engelbrecht. Hoe dikwijls droom jy drome? Onthou jy wat jy droom? En verstaan jy wanneer jy droom wat dit beteken? Baie mense dink dalk droom ek nie. Maar die wetenskaplikes het gesê, elkeen van ons droom, elke nacht. En die meeste van ons droom 3 tot 6 drome per nacht. En elke droom is so tussen 5 minute en 20 minute. Gewoonlik jou diep slaapperiodes. Maar omtrent 95% van alle drome het ons net vergeet wanneer ons wakker word. Hulle sê, daar's 5 slaapfases waarin jy gaan. En dis belangrijk dat ek in daardie slaapfases gaan om ook te kan droom. Die neurowetenskaplikes is die ouens wat kyk, hoe ontstaan drome, hoe werk dit, hoe kom ek daarby uit? Die psychoanalyse kyk oor, maar wat mag drome dalk beteken? Maar vandag wil ek vraag, kan ons kyk, wat sê God oor drome? Kom ons kyk, wat is die bonatuurlijke dimensie oor drome? Een droom is soos een visioen, dit is een visionaire openbaring wat God ons gee. Die enigste verskil is, wanneer ek droom, is dit eers op my onderbewussyn, non-conscious mind, en later as ek wakker word, kom het in my bewussyn. Die andere openbaring is alles eers in my bewussyn. En dis een reeks van indrukke, beelde, kleure, simbole, wat ek en jy sien, en wat God eindelijk wil hê wat ons moet kan verstaan. Toe ek baie jonger was, het ek gedink, het ons die ding afgesit. Nee, yes. Eish, ja. En ek probeer my nou heel tyd as die licht. Toe ek sien jy haal hem af, toe denk ek, oeps. Moet ek aangaan net waar ek was? Ja, ek aangaan, ja, maar het was nie so. Ok. Toe ek jonger was, het ek gedink ek droom nie eindelijk nie. Ek het baie keer regop gaan sit met my kop teen 'n koue muur en alles deurdink. Alles analities hanteer. En ek gedink, wanneer ek alles deurdink het, is het mos nie nodig dat ek droom nie. Maar jare daarna het ons bevriend geraak met iemand wat vloei in die profetiese. En hierdie persoon het droomkursusse aangebied, hierdie persoon het selfs 'n droomboek geskryf, en ek was nie bewus van wat besig was om te gebeur, maar op 'n dag, toe staan ek op, en toe besef ek, ek het gedroom. En ek verstaan precies. En die drome het net al hoe meer geword. En elke keer was het asof Heilige Gees net baie helder en duidelik vir my kon wys, precies dit is wat die droom beteken. En dit het gebeur, omdat ek naby iemand geleef het, wat die gawe van die Heilige Gees ontvang het, om te droom en om te verstaan, soos Daniel van ouds, wat hierdie drome beteken. My gebed is dat wanneer ons vandag oor drome gesels, God in jou gees vir jou sal aanraak. Mag ek vir jou vraag, sou jy graag meer drome wil droom? Drome van God wat wil ontvang en ook verstaan wat die Here daarmee sê. Sou jy graag iemand wil wees wat as iemand anders 'n droom met jou deel? Soos my vrou, as sy in die oggend opstaan, is die eerste ding, dan sê sy my, ek het gedroom en dan deel sy dit. Om te verstaan wat daai persoon se droom beteken. Want as baie mense wat droom en glad nie verstaan wat dit beteken nie. Maar wanneer hulle God se stem daaroor hoor, dan maak alles in hulle lewe vir hulle sin. Ons aanbid 'n bonatuurlike God, wat deur drome met ons wil kommunikeer. Die woord vir droom in die Ou en die Nuwe Testament kom so 200 keer omtrent voor. En dit wys vir ons hoe belangrik drome vir God is. En as jy gaan blaai van Genesis tot Openbaring, hoeveel drome gedroom is, en hoeveel keer die geskiedenis geswaai het as gevolg van drome, sal jy verstaan dat drome vir God baie belangrik is. Hy gee selfs vir ongelowiges drome, wat die geskiedenis van sy volk
sal bepaal. Kom ons kyk net een voorbeeld. Onthou jy met Jesus' geboorte? Die engel het aan Maria verskyn. En hy het gesê, die Heilige Gees kom oor jou, maak jou swanger, jy sal 'n seun baar, en jy moet hom Jesus noem. En soos enige vrou, het dit begin wys dat sy swanger raak. En toe Josef, wat aan haar verloof was, wat van plan was om met haar te trou sien, oeps, hoe lyk dit nou vir my, sy swanger, het hy stilweg besluit om in die geheim van haar te skei. Maar God stuur die engel in 'n droom en sê, Josef, jy moet haar vat as jou vrou, want wie uit haar gebore sal word, is die Christus, wat jy so lang verwag. En hy trou met hierdie vrou, en hy gaan saam met haar Bethlehem toe vir die sensus, en die Heer Jesus Christus word gebore. En dan verskyn die Heer weer, deur die engel, in 'n droom aan Josef, en hy sê, gaan Egipte toe, anders die kinders gaan doodgemaak word. En Josef is gehoorsaam op grond van 'n droom, en Jesus se lewe word gespaar. En na lang tyd wat hy in Egipte was, is daar weer 'n droom. En Josef besef, nou kan ek veilig terugkom na my vaderland toe. So, moet dit nie gering ag wanneer God in droomtaal met jou praat nie. In Numeri 12 vers 6 sê die Here, as jylle 'n profeet van die Here is, sal ek deur 'n gesig my aan hom bekend maak, deur 'n droom sal ek met hom spreek. So God het van die begin af gesê, as jy profeet is, sal ek in drome met jou praat. Job 33 vers 14, want God spreek op een, ja op twee maniere, met die mens, maar die mens let het nie op nie. In 'n droom, in 'n nachtgesig, as diepe slaap op die mense val, tydens sluimering op die bed, dan openbaar God hom aan die mense. En dan weet ons dit wat in Joel 2 voorspel is en Handelinge 2 vers 17 waar geword het, wanneer die Heilige Gees oor julle kom, het die Here gesê, vers 17, en in die laaste dae spreek God, sal ek van my gees uitstort op alle vlees. Julle seuns en julle dogters sal profeteer, julle jongelinge gesigte sien, julle ou mense sal drome droom, ons sal drome droom. Dis God se plan. So drome is nie 'n dooie taal nie. Dis 'n lewende, dinamiese liefdestaal van God aan jou en my. En al ontvang ons dit eers op die subjektiewe van ons gedagtewêreld, maak hy dit aan ons bekend in ons gedagtewêreld sodat ons sal verstaan. En daar's baie boeke oor drome geskryf en daar's baie boeke oor droominterpretasie geskryf en dit sal goed wees as jy daai boeke vat en dit lees as dit die regte boek is. Maar weet jy, die belangrikste boek is die Bybel. Lees God se woord, want in God se woord is daar baie simboliek wat hy gebruik, wat weer in jou droomwêreld na vore gaan kom. So as jy wil verstaan die simbole waardeur God praat, gaan lees die Bybel. En leer ken God se Gees. Want die woord van God sê, Jesus het gesê, die Heilige Gees sal alle dinge aan jou openbaar maak. En ek kan drome net verstaan wanneer Heilige Gees dit 'n werklikheid kom maak in my lewe. Dis Johannes 16 vers 13. Wanneer ons oor drome praat, is daar veral twee groot kategorieë, twee afdelings van drome. Die een is interne drome en die ander is eksterne drome. Interne droom beteken maar net dit gaan oor myself. En verreweg die meeste van drome gaan oor myself. Iewers is ek in daai droom betrokke. En dit is omdat God met ons wil praat, op verskillende maniere. En dan moet ek net verstaan wat God besig is om te sê. Maar dan is daar ook eksterne drome. Partykeer is jy deel van die droom, partykeer sien jy dit net op 'n afstand. Dit gaan eintlik oor 'n ander mens of oor 'n ander situasie. En wanneer God vir jou so iets bekend maak, moet jy weet, God deel geheimenisse van die ewigheid met jou. So koester dit en bewaar dit. Moenie daaroor praat behalwe wanneer God vir jou die toestemming gee nie. En as God dan vir jou die toestemming gee om 'n droom wat jy oor iemand gedroom het met daai persoon te deel, vra toestemming. En deel die droom en los dit. As die persoon betekenis vra en God vir jou betekenis gegee het, dan mag jy dit deel. Maar los die res as die werk van die Heilige Gees. Dan was jy net God se ambassadeur, sy boodskapper om sy woord te gaan afgee. Sean Boltz is 'n pragtige kind van die Here. Hy werk in Hollywood onder die filmsterre en
met die technische dingen van die leven, is hy in bediening. Maar hy reis ook baie keer, soos wat die Heer hom stuur. En op een keer was Sean in Suid-Amerika gewees. Hy daar opgetree by een konferentie, en iemand kom na die tijd na hom toe en sê, my familielid is president in die land Nederland. En as jy wil, mag ek vir jou een audiëntie oop, dan kan jy met die president gaan gesels, dalk wil die Heer vir jou een woord vir hom gee. Sean nogal gedink, dit kan cool wees, dit kan goed wees. En toe begin mense met hom praat oor hierdie president, en ek kom achter, hierdie is nie een godvreesende man nie, hierdie is eintlik een wrede man, die goed wat hy doen, is regtig nie te rym met die skrif nie. En in sy hart, het Sean klaar besluit, ek gaan nie hierheen doen nie. Maar die middag, na die konferentie, toe hy gauw een middagslaapie gaan vang, en in hierdie middagslaapie, het God aan hom bekend gemaak, wie hierdie president is. En God het vir hom in 'n droom gewys, dat hierdie president van 12 jaar oud was, in 'n weeshuis. Dat hy nie pa se liefde geken het, dat niemand van hom rigting in die lewe gegee het, en dat baie van die dinge wat hy vandag doen, is as gevolg van sy jeug, waar hy van bakboord na stuurboord rondgegooi is. En in die droom, vraag God vir Sean, sal jy vir 'n paar minute vir hom 'n pa gaan wees? En natuurlik was Sean beskikbaar en bereid. En hy het die beplanning gedoen en oor die grens gegaan en by die president ingekom en al sy mense was rondom hom gewees. En hy het nie baie goeie ontvangs gehad, Sean nie. Dit was vir hom asof die kat hom ingedraad. Maar God het hom gestuur en dit geef vir hom vrymoedigheid. So met groot liefde het hy met die president begin gesels en het hy skielik 'n woord van kennis gekry, en toe hy hierdie woord van kennis begin deel, toe stop die president, toe sê hy, stop, en hy stuur allemaal uit behalwe twee van sy hooggeplaaste mense. En die president sê vir hom, waar kom jy in hierdie goed? Dis hoogs geheim. Niemand weet hiervan nie. Hoe weet jy hiervan? Sê hy, die Heer het dit net aan my geopenbaar. En wil jy verder weet, en hy vertel vir hom verder, en hier die president, sy oë het eers gereik, en toe het hy gebreek, voor die Here. En hy het gesê, sal jy vir my bid, ek het hier die God nodig. En vir 'n paar minute, kon Sean vir hom 'n pa wees, kon hy met liefde na hom uitreik, kon hom aan die Here opdra, en daarna het hy gegaan. Ons weet nie wat het daarna gebeur nie. Maar deur 'n droom, het God sy profeet gestuur, en het een mens aangeraak, wat nooit op een soortgelyke manier bereik kon word nie. Misschien wonder jy, maar waar kom drome vandaan? Drome kom vooral uit een van drie bronne. Of het kom uit jou natuurlijke self, of het kom van die vijand af, of het kom van God af. Kom eens kyk gou net daarna, van die persoonlijke self af. God het ons so gemaakt, dat die dinge wat ek elke dag mee bezig is, wat ek doen, en wat ek klaarmaak, dit is in my bewussyn, maar baie daarvan sink na my onderbewussyn. En dit gebeur in die nacht, want alles word geassocieer in my brein. What's wired together, will fire together, sê die ouens in die Engels. So, dit word iewers gekompakteer, gebere op 'n plek, waar het sin maak. En dis hoekom ek droom. Dis ook my partij keer, net nadat ek een televisieprogram gekyk het, en ek begin slaap, droom van dit wat ek in die televisieprogram gesien het. Omdat my onderbewussyn is nog bezig om te verwerk dit wat my bewussyn ingeneem het. So drome kan liggaamsdrome wees. Ek kan bijvoorbeeld griep hee, maar ek droom, my neus is toe, ek kry die asem mee, en het is eintlik so, omdat jou liggaam in die staat is. En wie van ons het nou nie al beleef, dat jy in die middel van die nacht droom jy, as ek nie nou hardloop nie. En dan word jy wakker, dan besef jy, as ek nie nou hardloop nie. Dis 'n liggaamsdroom, wat die Here vir jou gee. Maar dan is daar ook chemiese drome. In die wêreld waarin ons is, gebruik mense soveel medikasie vandag. En party van hierdie medikasie, kan regtig in jou droomwêreld goeie veroorsaak. So jy droom, onrealistiese drome, en jy dink dis nachtmerries en wat alles, maar is eintlik maar net die inwerking van die chemiese of psigotiese middels wat jy besig is om in te neem. Dieselfde gebeur as jy hormonale wisseling het, soos byvoorbeeld in PMS of met diabetes of wat ook al, dat jy hormonale wisselinge vir jou drome kan gee, wat jy moet verstaan, dit kom uit my liggaam uit.
En dan is daar sielsdrome. En elkeen van ons het dit al beleef. Dit kom uit jou emoties, uit jou verlangens, uit jou begeertes, jou nood. En jy droom oor hierdie goed. Dis natuurlijk, dis die manier waarop jou lichaam en jou geest die dinge verwerk. Maar dit was natuurlijke drome. Kom ons praat oor drome van die Heilige Geest, want dit is toch wat ek en jy graag wil beleef. En op een verscheidenheid van maniere kan God met mij en jou praat oor drome door die Heilige Geest. Die Heere kan vir ons openbaringsdrome kom gee. Dit beteken dat ek droom soos wat ek hierdie week gedroom het. Ek is op die lughawe, ek het een tas wat ek sleep, en een nekkiese aktetasie wat ek ook sleep, maar skielik is daar een vrou wat my nodig het, en daar is twee mense saam met my, en ek gee my tas en my aktetas vir die mense, ek sê, pas dit 'n oomblik op, en ek hardloop en ek help hierdie vrou, dat sy by die regte vliegtuig, by die regte plek uitkom en terugkom, dus my tas weg, en my aktetas weg, en al my geld, en my kaartjies, en my paspoort, is alles daarin. En in hierdie oomblikke weet die mense wat moet doen nie, en ek is na hierdie kant toe, en ek is na daardie kant toe, en eindelijk krijg ek een kaartjie, maar ek besef, God sê vir my, ek is met soveel dinge bezig, dat die eindelijke waarvoor hy vir my stuur, ek kan dit mis, as ek nie focus. Dit is een waarschuwing, focus op dit wat God met jou wil doen. Daar is ook waarschuwingsdrome. Ek onthou een persoon van Kameroen, wat op een stadium by ons so bedien het. Alles is gereeld, dit is vrijdag. Donderdag nacht, vrijdag ochtend droom ek hierdie geweldige droom en ek besef, hierdie man kan nie by ons bedien nie. Nie deur dit wat God nou vir my geopenbaar het nie. Maar hoe kan ek nou vir hom sê, moet nie bedien nie, net omdat ek 'n droom gehad het, Here. En ek laat alles, ek kanselleer al my afsprake en ek is in my binnenkamer en op my knie en ek vraag, Here, wys my, wat sê u vir my? En so teen 12 uur die voormiddag, beleef ek, bel een vriend van jou in die profetiese. En toe ek so my hand uitsteek, toe bel hierdie vriendin my. En toe ek deel, toe sê sy vir my, verseker is hierdie droom Godse plan. Stop die man se optrede. En na die tyd was ek so dankbaar dat ek het wel gedoen het. Toe alles uitkom, was ek so dankbaar. Of die Here kan vir jou droom omtrent iemand anders gee. Onthou nou, dan vertrou God jou toe met iets. Dan deel jy dit net wanneer God vir jou sê. Intussen tyd het God het vir jou gegee om vir daai persoon in te tree, te bid, sodat God daai persoon se lewe kan aanraak. En dan is daar visioene wat jy kan kry in drome. Baie keer gebeur dit. Daar is hemelse ontmoetings wat jy kan hê in drome. O, van die wonderlikste droom wat ek in my lewe gehad het, was hemelse ontmoetings gewees. Waar ek eendag vir Jesus in die wolke gesien staan het. Ander kere wat die Here op ander maniere deur die salving van sy gees vir jou kom aanraak, dat jy wakker word en so onder die salving is, dat jy net bly lê en sê, Here, is al wat ek wil hê. Ek kan hier opstaan, is al wat ek wil hê. Weet dan, dat daar die droom, ontmoeting met die levende God self was. Dis 'n werklikheid, meer as net 'n droom. En dan is daar reinigingsdrome, as jy van toilette en storte droom. Onthou, ons beweeg deur die wêreld en ons word gekontamineer deur plekke en mense met wie ons in aanraking kom. So dan help God ons maar net om skoon te kom, sodat ons heilig en afgesonderd vir hom kan leef. Hoe lyk 'n droom van die vyand? Droom van die vyand is angsdrome of nagmerries of negatiewe emosies. En baie keer is dit met donkerte gepaard. En as ek dan drome droom, wat kontra die woord is, teen dit wat ek regtig glo, en ek verstaan nie waarom dit vandaan nie, weet dan dat dit dalk misleiding van die vyand is. Dat hy dalk hierdie drome in jou geplant. So dis baie belangrik dat ek en jy by God se gees die onderskeiding sal hê, om te weet wat ons drome beteken. So hoe weet ek of my drome van die Here afkom? Baie maklik. Leer ken die droomgewer. Leer ken die lewende God van wie af drome kom. Leer ken sy manual, sy handboek vir die lewe, die woord. En hoe meer ek hom ken en sy woord ken, hoe duideliker sal ek weet waar my drome vandaan kom. Miskien wonder jy, en hoe keer ek drome van die vyand? Baie belangrik. Kyk wat jy lees. Kyk wat jy kyk. Kyk na die plekke toe wat jy gaan. Kyk na die spel wat jy speel. Daar is soveel goed, selfs in ons kinder literatuur vandag, wat absoluut demonies is, wat absoluut oop deure is. En ek moet seker maak by God,
dat wanneer ik drome van die vijand krijg, waar is die deur oop, zodat ik kan bely en sê, Heere, vergewe my asseblief. Heere, was my dier die bloed van Jezus, en ik maak hier die deur toe, en ik maak hem nooit weer oop nie. Ons wat baie reis, baie keer in een hotelkamer of in een gasthuis slaap, en jy weet nie wat in die kamer gebeur voor jy daar was. So wanneer ik instap, dan bid ek Godse geest het in teenwoordigheid af, ek bind elke macht van die vijand, want ons het die autoriteit om dit te doen. Jezus geeft het voor ons in Lukas 10 vers 19, en dan slaap je rustig, en je droom Godse drome. Hoe krijg ik het recht om meer te droom van God af, en minder van die vijand? Hoe krijg ik het recht om meer te verstaan, wat ik droom? Gee jou oor aan God. Wees oorgelever aan hom, en aan sy woord. Vra die Heere op een gereelde basis. Heere, wys my wat beteken my drome. Maak tyd elke dag om die woord te bestudeer. Om die woord in jou te ken. Zodat ook die droomtaal, die symboliek, sal verstaan. Maak my onderbewustzijn van waaruit ek eindelijk leef. So vol met die woord, dat het nie anders kan, as om in my droomwereld de werkelijkheid te wees nie. Dan maak ek het ook so makkelijk vir die Heilige Gees, om in en deur drome met my te praat. O, jy sal verstom staan, as jy weet wat vir jou wacht in de droomwereld. As jy wacht, weet wat de openbaringen van God vir jou wacht, wanneer jy open is vir die geest op hierdie terrein. Ons het mense wat na elke eredienst gereed is om te luister naar mense se drome en hulle te help om te verstaan wat God sê. Droominterpretatie is een fantastische middel om op straat met mense of in een vliegtuig met iemand te gesels. En wanneer iemand de droom deel, zelfs ongelovige, net te sê, maar dit mag al dit beteken, het jy dit al oorweeg? Wanneer een mens hoor, soos Nebukadnezar, soos die farao, wat sy droom beteken, dan weet hy, dis God. En dan draai sy lewe baie keer op dieselfde oomblik na God toe. So ek wil jou aanmoedig om meer van drome te leer, meer te verstaan. Is jy gereed om meer drome te droom? Is dit die hinkering, die begeerte van jou hart, dan wil ik jou aanraai, kryf jou droomjournaal, of jou tab, of jou cellfoon, of jou laptop, of een boek, als je een beetje ouder is, skryf het iewers neer, zodat jy kan onthou, skryf die dag en die datum en die tijd neer, en na elke droom wat jy gedroom het, skryf vir die Heere en sê, Heere, wat betekent dit, en wacht op die Heere, dat hy vir jou sal openbaar. As jy God eer, deur dit wat jy jou laat droom, gaan hy meer met jou praat, maar as jy maar net omdraai en verder slaap, kom het hy weer met jou praat. So vir jou wat sê, Heere, u weet is my begeerte. Vir jou wil ek sommer net een gebed kom bid van Heilige Gees oordrag. Dat God die Heilige Gees nou in die oomblikke in jou leven sal inspreek, vir jou sal aanraak, zodat jy sal meer droom as ooit van tevore, Godse drome, dat die vijand nie plek sal hê in jou drome nie. En dat jy sal verstaan wat jy droom. Hemelse Vader, ek bid in die naam van Jezus, vir die persoon wat nou kyk, wat nou hoor, en wat hier die begeerte het, om regtig van u af te droom en te verstaan. Ek bid dat u hier die siener profetiese realm vir die persoon nou sal oopmaak, deur die werking van die Heilige Gees. Heer, en ek bid dat hierdie persoon sal verstaan wat hy droom. Laat het so wees, in sy en in haar leven. Amen. Mag ek gauw vir jou vraag, so wat gaan jy nou doen, van vandag af, om meer goddelike drome te droom? Wat er actieplannen gaan jy begin doen? Wat gaan jy doen, om die vijand in jou drome te blok? Gaan jy elke aand wanneer jy gaan slaap sê, Here, ek wil u hê, om in my drome te praat, en Here, ek blokkeer die vijandse drome. Wat gaan jy doen? En wat gaan jy doen om God en die Heilige Gees as droomgever beter te leer ken? My gebed vir jou is dat jou droomwereld 'n avontuur met die lewende God sal wees. Amen. Baie dankie dat jy saam met ons gekuier het. Kontak ons gerus weksdae van 9 tot 1 of kom loer in by ons kantoor. Besoek ook ons webtuiste. Wil jy meer van die Bybel leer? Ons is 'n internasionale geakkrediteerde online college, powerhousecollege.com. Jy kan ook aktuele DVD's en boeke by ons bestel.
Ons bid God se rykste seën oor jou.